Goedemiddag jullie. Vandaag gaan ik voor jullie een lekker chicken golden bleu demonstreer. Mijn graad 8 heeft het al reeds gemaakt. Maar ik heb gedacht, dit is ook voor jullie weer een nieuwe geitje om je vakantie dit weer voor ouders te maken. En vooral omdat Moedersdag om je draai is dit een ideale gerecht om te maken. En samen dit ga ik zomaar lekker vinnige reisgerecht maken. Wat zomaar alles wat in je ijskas is en wat je wil van ontslaan raak, gaan ons gauw vinnig daarbij gooien en dan iets lekkers maak. Goed, ons begin gaan gauw met die bestanddele vir die reisgerecht. Ek gaan sommer sampioene vat. Die goedkoper sampioene is hierdie wat klaar is opgesny, is R18.99 en dan het ek lekker rooi peper en geel peper en dan eie en dan blikmielies. Moet nie met die blik oopmaker oopmaak as hy dingetjie het om af te trek nie. Goed, en dan gaan ons die chicken golden bleu maak, waarvoor ek hoendervillette gebruik, bietjie ham. As jy nie southern coating het, vat jy sommer meel en speserye, en dit gaan ek ook vir julle wys, ek gebruik altyd die meel en speserye saak. Ok, ek het klaar een bietjie boter in die pan gesit, dan gaan ek sommer alles wat saam met dit gebraai word, gaan ek gauw in die pan sit. Jy kan dit teen matige temperature kook. Dit is nou basis die boter wat gesmeld word in die pan, en as die boter klaar gesmeld is, gaan ek die tomaat, die pepers en die sampioene bygooi. Maak so lang alles lekker oop. Terwyl ek wag dat die boter smelt, gaan ek gou die ui sny. Almal van julle weet om 'n ui te sny, maar David Higgs het vir my gewys jy vat 'n ui en sny vir hom lekker sulke reepe in en dan sny jy vir hom, maar hy moet heeltyd vas bly in die agterkant en dan snij jy vir hom lekker klein, fijn blokketjes. Wat nie, dan val die eihokjes uit mekaar uit, dus net in die achterkant is hy nog so'n bietjie vast. Dan gaan het lekker vinnig en dan traan jou oogjes op baie nie. Dit is nou net die laaste bietjie wat ek nog so'n bietjie moet kerf. Okay, dan is die boter al een bietjie gesmeld. Alles in elkaar. Moet lekker vinnig gaan. Jou ma wil nie so lang wag vir haar moedersdag ete nie. Jy moet mooi kyk, Kamie, en jy moet dit maak. Sondag is die dag. Ek spoel glad hierdie sampioene af nie. Maak hulle soms net 'n bietjie kleiner, hulle is reeds klaar opgesnipper. Dis 'n regte lui huisvrou resep hierdie. En dit gaan lekker vinnig. OK. Terwyl hy so effentjies braai, sit hom op 'n stelling van 3, dan sit ek vir hom 'n dekseltjie op en dan kook hy basies op sy eie. OK. Dan sorg al dat jy 'n sakkie byderhand het. My man het vir my geleer, hy is baie netjieser as ek. Dan gooi jy alles lekker daarin. Nou gaan ek gou my oeps, al kraak jy eiers sommer vanself. Nou, val die dop nou in. Sien, die tafel is lekker skoon. Dan moet jy gou 'n vork vat. Slis jy lekker die eier op, want ons gaan nou die hoender daarin rol. Nou gaan ek my eie southern coating maak. Ek gaan nie van hierdie boksie gebruik maak nie. Ek gaan nou sommer 'n paar eetlepels meel. Daar is nie regtig 'n resep daarvoor nie. Hy moet net lekker geurig wees, want jy wil die kos ons nou bedek met lekker meel. Vir elke hoendervillet gebruik ek so 1,5 eet, so groot lepel meel. Dit behoort genoeg te wees. Dan gooi ek sommer lekker ruimskoots lekker sout oor. Net soos 20 skitte. En dan lekker baie peper. Dan allerhande ander kruie waarvan jy hou. Hierdie is 'n chili beef. Ek dink snaaks beef saam met hoender.
En dan een Italiaanse specerij wat ik sommer so paar skitte bygooi. Dan roer ik het lekker deur. As jy hou van lekker kruie en specerijen, dan gooi je net een beetje meer in. Die southern coating is iets krimmels, dit is ook een meelbasis. Wat hy mense het dit nog nooit gebruik het, so daar is hy. Okay. Dan gaan ek so lang my braaipan aan die gang sit, dat hy kan warm raak. Van die oude plastiek van het begin van die jaar waar ek my boeke oor getrek het, gaan ek sommer nou gebruik. Daar is nou alles daar op die rondje nie. En dan om te keer dat hierdie hamerkie nie so vuil raak, gaan ek die hoendervilet tussen twee plastiek blaaie sit. Kyk, die hoendervilet het altyd so lelletjie. Klap hom oop, daar aan die dikkant en die binnenkant, dan snij ek hom altyd so effentjies oop daar so, dat ek hom lekker kan oopvlek, soos en dan een Italiaanse specerij, wat ek sommer so paar skitte bygooi. Dan roer ek het lekker deur, as jy hou van lekker kruie en specerijen, dan gooi jy net een beetje meer in. Die southern coating is iets krimmels, dit is ook een meelbasis, wat hy mense het dit nog nooit gebruik het, so, daar is hy. Okay. Dan gaan ek so lang my braaipan aan die gang sit, dat hy kan warm raak. Van die oude plastiek van het begin van die jaar waar ek my boeke oor getrek het, gaan ek sommer nou gebruik. Daar op die rondje nie. En dan om te keer dat hierdie hamerkie nie so vuil raak, gaan ek die hoendervilet tussen twee plastiek blaaie sit. Kyk, die hoendervilet het altyd so lelletjie. Klap hom oop, daar aan die dikkant en die binnenkant, dan snij ek hom altyd so effentjies oop daar so, dat ek hom lekker kan oopvlek soos 'n vlinder. Goed. En dan draai ek hom toe, dan gaan ek hom oopvat. En dit is die deel wat keer dat ek hierdie hamer nie vuil raak nie. Anders die sikkel jy so om die vleis daar uit te kry. Lekker klaarpakke. Dan kan jy besluit hoeveel ham jy wil insit. Wil jy 1 of 2 stukkies ham insit? Dit is nou klein hammetjies. So ek gaan sommer 2tjies insit en natuurlik 'n blokkie kaas in die binnenkant. En dan gaan ek hom toerol. En ek gaan nie tandestokkies gebruik nie. Die eenvoudige rede daarvoor is dit is onnodig. En dit vat so baie tyd en nie almal het tandestokkies nie. En as jy dan op 'n sonoggend vir jou ma wil kos maak en daar's nou nie 'n tandestokkie nie, dan dink jy maar die gereg is nou 'n mislukking. Nou sit ons hom in die meel. Gaan my hande afvee, anders is dit meer vol meel as wat my hoendertjie is. Dan skep ek en dan druk ek dit so lekker vas op hom. My vinger, ek haat dit as my vinger so vol meel raak. So ek probeer allerhande ander planne, dat het nie so lyk nie. Ek gaan net vir julle die een demonstreer, dat julle so gauw as moontlik kan sien, en dan gaan ek vanavond vir ons dit vir aandete bedien. Sien julle, ek het nou nog nie aan daai mengsel geraak nie, ek moet hom dalk nou so lekker roer vinnig gee. Nou sit die krimmels op die meel lekker vas daarin. En dan moet jy sorg dat jou olie warm genoeg is. As jy hom toets, dan moet die meel effens bruis as jy dit ingooi. Maar hy bruis nog nie, so hy moet nog so rukkie gaan.
Gee hierdie goed net so lekker roer. En dan maak ek die blik oop. Sonder 'n blik oopmaak. Draineer net vir al die watertjies uit. Daar's al die mielietjies in. Alles in die drommetjie. En dan kook ek net 'n lekker 2 koppies rys. As jy 8 mense is 2 koppies rys, as jy 4 mense is 1 koppie rys en dan gooi jy net dit by. Daarby kan jy ook lekker sout en peper en lekker kruie gooi. Paarskutte sout. Paar draaie peper, hy is 'n bietjie te min. Bietjie van hierdie lekker chili aromaat. Hy gee vir ons so effens 'n bytjie. En jy kan nou maar enige speserye gooi waarvan jy hou. Jy hoor die olie kook nou al lekker. Gaan ek dit die hoenderfiletjie hier aansit. Ek is bang te wees dat jou hande gaan brand hê. As jy bang is, kan jy 2 metaal goed vat. Ek sê altyd vir die graadappies, hulle moet lekker versigtig wees. As hy die proteïene gaan nou stol en dan gaan dit krimp en dan gaan hy mooi pakkie maak en dan sit alles mooi aan mekaar vas. OK. Goed. En dit is dit. Hier, as jy die rys klaar gaar gekook het, meng jy dit saam met dit en dan jy heerlike rysgereg. Dan maak jy net 'n lekker mengelslaaitjie daarbey. En jy bedien jou chicken golden plus, jy kan 'n kaassousie daarbey maak of jy kan 'n lekker groen vye daarbey sit. Dit is baie lekker. Ek hoop julle geniet Moedersdag en dat dit vir julle 'n baie lekker tyd saam met mekaar sal wees en geniet die naweek. Dankie. 'n Vlinder. Goed. En dan draai ek hom toe. Dan gaan ek hom oopmaak. En dit is die deel wat keer dat ek hierdie hamer nie vou raak nie. Ons is sukkel hier so om die vleis daar uit te kry. Lekker klaar gekook. Dan kan jy besluit hoeveel ham jy wil insit. Wil jy 1 of 2 stukkies ham insit? Dit is nou klein hammetjies. So ek gaan sommer 2tjies insit en natuurlik 'n blokkie kaas in die binnekant. En dan gaan ek hom toerol. En ek gaan nie tandestokkies gebruik nie. Die eenvoudige rede daarvoor is dit is onnodig en dit vat so baie tyd en nie almal het tandestokkies nie. En as jy dan nou op 'n Sondagoggend vir jou ma wil kos maak en daar's nou nie 'n tandestokkie nie, dan dink jy maar die gereg is nou 'n mislukking. Nou sit ons hom in die meel. Gaan my hande afvee, anders is dit meer vol meel as wat my hoendertjie is. Dan skep ek en dan druk ek dit so lekker vas op hom. My vinger, ek haat dit as my vinger so vol meel raak. So ek probeer allerlei ander planne dat dit nie so lyk nie. Ek gaan net vir julle die een demonstreer. Dat julle so gou as moontlik kan sien en dan gaan ek vanaand vir ons dit vir aandete bedien. Sien julle, ek het nou nog nie aan daai mengsel geraak nie. Ek moet hom dalk net so lekker roer vinnig gee. Goed. Nou sit die krummels op die meel lekker vas daarin. En dan moet jy sorg dat jou olie warm genoeg is. As jy hom toets, dan moet die meel effens bruis as jy dit ingooi. Maar hy bruis nog nie, so hy moet nog so rukkie gaan.
Gee hierdie goed net so lekker roer. En dan maak ek die blik oop. Sonder 'n blik oopmaker. Draineer net vir al die watertjies uit. Pas al die mielietjies in. Alles in die drommetjie. En dan kook ek net 'n lekker 2 koppies rys. As jy 8 mense is 2 koppies rys, as jy 4 mense is 1 koppie rys en dan gooi jy net dit by. Daarby kan jy ook lekker sout en peper en lekker kruie gooi. Paar skitte sout. Paar draaie peper, raai jy bietjie te min. Bietjie van hierdie lekker chili aromaat. Hy gee hom so effens 'n bytjie. En jy kan nou maar enige speserye gooi waarvan jy hou. Jy hoor die olie kook nou al lekker. Gaan ek ook die hoenderfiletjie aansit. Ek is bang te wees dat jou hande gaan brand het. As jy bang is, kan jy 2 metaal goed vat. Selfs vir die graadappies, hulle moet lekker versigtig wees. As hy die proteïene gaan nou stol en dan gaan dit krimp en dan gaan hy 'n mooi pakkie maak en dan sit alles mooi mekaar vas. OK. Goed. En dit is dit. Hier, as jy die rys klaar gaar gekook het, meng jy dit saam met dit en dan jy heerlike rysgereg. Ons 'n stukkie van die rysgereg. Die laaste stuk van rysgereg is, jy gooi maar net die gaar rys by hierdie bestanddele en roer dit lekker deur nadat jy dit afgespoel het onder water en dan sorg jy net dat al die geure bymekaar kom. 'n Belangrike bestanddeel wat mense in die winkels kan koop is hierdie Maggi sous. My familie is verslaaf daaraan. Gee vir ons 'n paar vulliskitte. En dan peper wat vir 7 jaar nie verteer nie. En dan as jy dit lekker klaar deurgeroer het, alles is mos nou gaar hier in. Gooi dit vir jou in 'n lekker mooi opdienbak. Moenie my vra of vir rys ek aangegooi het nie. Genoeg. Of ek so almekaar kos te maak hê. En as jy nou 'n bietjie vleis bysit, soos ham of stukkies hoender, dan kan dit sommer as 'n gereg dien. Dan hoef jy nog ander dinge kos te maak en dan is dit sommer 1 kastrol gereg. Dis nou vir die lui huisvrou. Wat is dit? En dan hier is al die chicken bouillon. As alles klaar is, dan lyk dit nou so. Met 'n lekker vars groen slaaitjie dan laat jou bord sommer lekker kleurvol. Ek hoop julle geniet dit. Bon appétit. Dan maak jy net 'n lekker mengelslaaitjie daarbey en jy bedien jou chicken golden plus, jy kan 'n kaassousie daarbey maak of jy kan 'n lekker groen vye daarbey sit. Dit is baie lekker. Ek hoop julle geniet Moedersdag en dat dit vir julle 'n baie lekker tyd saam met mekaar sal wees en geniet die naweek. Dankie.